Die eerste ding wat ek en jy moet weet van die Sabbat is 'n dag van rus. Dis 'n dag van rus. En kom ons ondersoek 'n bietjie daai gedagte. In Genesis 2 vers 1 tot 3 staan daar: "Die hemel en alles daarin is voltooi en ook op die aarde en alles daarop." Ons is nou by Genesis 2 vers 1 tot 3. Hoor julle? Klink of 'n vliegtuig besig is om op te staar. Op die 7de dag was God reeds klaar met die skepingswerk en het hy gerus na al die werk wat hy gedoen het. Hy het die 7de dag as 'n gereelde rusdag geheilig, want op daardie dag het hy gerus na al die skepingwerk wat hy gedoen het. So, ons lees in Genesis 1 tot 2 dat God skep alles in 6 dae. Nou ek weet almal stem nie saam met wat die 6 dae betref nie. Dis okay. Jy hoef nie met my saam te stem vir jou en my om saam kinders van die Here te wees nie. Maar wat dit wel sê is daar was 'n tyd van rus. Daar was 'n dag van rus en God het daai dag ingestel en ons het nou klaar gesien wat Jesus gesê het: "Hierdie dag is nie die mens vir die dag nie, maar die dag is vir die mens." Wat beteken daar's 'n komponent van rus wat in almal van ons se lewe moet wees. Jy moet rus. Daar moet 'n tyd wees, 'n periode in jou lewe wat jy moet rus. God het dit so gemaak. God het gesê, in 6 dae moet jy werk en daar moet 'n dag wees van rus. Jy kan nie net aanhou nie. Nou die dag toe het ek my swembadpomp laat aansit. Ek wou 'n bietjie my swembad skoonmaak vir 'n potensiële doopdiens en toe hardloop ek om te lank en ek vergeet hom aan. Ek het hom nooit weer gaan afsit nie. En hy's op 'n timer, maar ek het toe net vergeet van hom. Want ek het die timer toe nou gebypas, wat bedoel is om hom te beskerm. En toe ek weer by hom kom, te werk hy nie meer nie. Hoekom? Want ek het hom nie 'n sabbatsrus toegelaat nie. Ek het hom uitgeput. En net so moet jy weet, as jy gaan aanhou werk, dis nie wat die Here vir jou bestem het nie. Jy gaan seer kry. So, wat beteken dit vir ons vir vandag? Nou, daar's twee kante aan die ruskomponent. So, ons is nou, daar's vier goeders waarna ons gaan kyk. Die eerste een is die ruskomponent. Daar's twee kante aan hierdie. Eerstens is daar 'n werkkant. Ek kan nie aanspraak maak op die rus as ek nie So, met ander woorde, ons moet eers begin met die werkkant. En as ek lui is, dan is ek nie geregtig op rus nie. En die Here verwag van my om te werk. In 6 dae moet jy werk. Almal van ons moet weet, ons moet werk. Nou, daar's 'n paar van julle wat afgetree is. Ek speel nie nou op julle gevoelens nie. Julle moet kom werk hier by die kerk, hoor? 6 dae. Dr. Rudy, oom Bani, ek hou julle dop. Julle moet hier, ons het baie bouwerk wat wag vir julle. Ek spot sommer net. Die ding is net dat ons het 6 dae waarin ons werk moet doen. En ons moet ons beste gee. Hoor hierdie vers. Paulus skryf in Efesiërs 4 vers 28: "As iemand 'n dief is," nou ek sê nie julle is diewe nie, ek sê nie jy's diewe hier nie, ek hoop nie ons diewe hier nie, "moet hy ophou steel." Daai is voor die hand liggend. Sê mense saam asseblief. As jy hier is en jy steel, dan ek net twee woorde vir jou. Hou op. OK? Maar ek wil eintlik kom met die tweede deel van die vers. Hy sê hy moet deur wat sit op 'n werk? Harde werk op 'n self in sy lewensonderhoud voorsien, dan sal hy iets hê om vir die armes te help. So daai twee woorde, wel, dis meer, dis vier woorde, maar die eerste deel, ek moet hard werk en eerbaar werk. Nou ek weet, hier's 'n paar van julle wat hier sit en sê, ek haat my werk. Ek pes dit. Ek tel die dae. Ek het 'n ou gehad by Binnelandse Sake wat ons huwelike gaan indien het. En elke keer as ek by hom kom, het hy vir my gesê hoeveel data hy oor voor aftrede. Dit was oor 1000, hoor. Maar hy het dit afgetel. En die indruk wat ek gekry het, is hy het nie gehou van sy werk nie. Een van my vriende was in die week by iemand gewees en hy het gesê, "Hallo, it's so lovely to see you," to sê die vroukie vir hom terug, "I wish I could say the same." Same, arme ou. Jy weet as jy sulke mense het, nê. Nee. Nou, hier's die ding. Nou, ek wil so by jou mooi kom praat, weet, om anders te dink oor jou werk. Dit sal my hart nie bly maak as ek weet jy hou nie van jou werk en jy haat jou werk. Maar hier's die ding, voor die Here, as jy hard werk en jy werk eerbaar, al kry jy 'n klein salaris, kan jy voor die Here in gebed gaan bid en sê, "Here, dankie, want ek doen wat U van my vra." Kyk so na jou werk. Kyk, dalk hou jy regtig nie van jou werk nie. Dalk sukkel jy. Sorg net dat jy hard werk en eerbaar werk en maak seker jy doen dit in jou hart vir die Here. OK. Dis die eerste kant. Ek moet hard werk. Dit bring eer aan die Here as ek hard werk. En ek moet myself dit herinner. Werk jy hard? Gisteraand was ek hier amper tot 6:00 toe na 'n begrafnis en ek was so ontmoedig. Want ek moet nog kom voorberei en Tanya sê, "Hey, ons doen hierdie werk vir die Here."
Steun vir die Here. Onthou, herinner jouself, ek werk vir die Here. As jy gesond is om te kan werk, moet jy vir die Here dankie sê want jy doen dit vir die Here. Okay. So, die tweede kant van hierdie muntstuk, as ek dan nou hard gewerk het, wat kan ek dan doen? Ek kan ook rus. So maak tyd om te rus. Maak tyd om te rus. Matteus 6 vers 31, daar was baie mense, Jesus is besig met die disippels en is al die dinge wat besig is om te gebeur en ons sê, Jesus vat hulle een kant toe en sê, kom julle alleen saam met my na stil plek toe en kom rus 'n bietjie. So selfs Jesus het dit geïmplementeer om sy disippels ook te laat rus. So dit is belangrik, ek is verantwoordelik en weet jy wat, as jy aanhou werk, dan lei jou gesondheid uiteindelik daaronder. Wanneer jy aanhou werk, jy gaan wees soos my swembadbom. Jy gaan nog 'n oomblik, dan gaan jy en dan is jy klaar. OK, en die koninkryk van die Here baat nie daarbey as jy uitbrand nie. En ek het mense al sien uitbrand. En baie keer is dit 'n houding. Nie net dat ek nie rus nie, maar my houding. As jy 'n negatiewe ingesteldheid het teen daai eerste 6 dae, dan is die kans groot die 7de dag wat jy vir die Here moet gee, gaan jy nie gee nie want jy gaan niks oor hê nie. En dis hoekom dit belangrik is dat ek moet verantwoordelikheid neem. Nie net vir my gesindheid nie, maar ook vir my gesondheid. Ek is 'n rentmeester en is beperk. Dis 'n beperkte, almal van ons gesondheid gaan een of ander tyd, as Jesus vertoef om te kom, opwees. En ons moet dit in gedagte hou. OK, so die beginsel is, en ek wil hê jy moet oplet, dan gaan ek klaar maak met hierdie punt. Die beginsel vanoggend is, wanneer ek moet werk, sal ek kan rus wanneer ek moet rus. As ek my 6 dae gewerk het, dan is ek geregtig op my rustyd. Die ding is net, as ek nie werk wanneer ek moet werk nie, dan gaan ek nie die bronne hê om te kan rus wanneer ek moet rus nie. Daarom moet ek my werk eers op die tafel sit. Maar dis andersom ook waar. Wanneer ek dan rus wanneer ek moet rus, dan sal ek genoeg kapasiteit hê om te werk wanneer ek moet werk.